Ek is absoluut oortuig dat as jy hierdie beginsel kan vat, as jy daarop kan reageer, as jy kan inkoop, dan aktiveer jy God se krag in jou lewe en die voorsiening van die Here vandag in jou lewe. En hierdie beginsel is eenvoudig dankbaarheid en lofprysing aan die Here. Weet jy, toe Dawid voor die ark uitgedans het, het blydskap sy beskutting geword. En die woord van die Here sê die blydskap van die is die beskutting wat ons oorwinning gee. Dis die oorwinning wat deurbreek. Hy sê blydskap is genesing vir jou gebeentes vandag. Mag die Here vandag genesing bring. Wanneer jy sê, Here, ek glo, ek is dankbaar, ek is opgewonde, ek prys U, ek loof U, ek aanbid U, want U is my bron en my sterkte en my oorwinning. Ek gaan myself vandag oortuig om die Here te loof en te prys met dankbaarheid in my hart, met oortuiging wat oorspoel, laat dit sal oorvloei vanuit my binneste na my omstandighede, na my seer, na my stikkend, na my elke situasie. En vandag sal sê, met die lofprysing van die Here gaan ons die vyand oorwin in Jesus se naam. Mag die Here jou aanraak. Mag die krag van die Here jou vandag vul met sy blydskap en sy sterkte in Jesus se naam. Amen en God bless jou.